Ek het eers gesig gehoor van hom ry. Hoe kom jy my nie gesê nie? As jy my probeer impress, jy kry dit reg. Maar jy kry nog 'n bonus hê. Ek is vliksgebore, Shane. Meneer Wasson het papa hostage gehou. Bonita het weggejaag met ons kar terwyl ons al probeer red. Ek bel net om te sê my eerste sessie is agter die rug. Wel, die psigiater is nou nie, hy is die vriendelikste ou nie, maar ek is nou nie hier om vriende te maak nie. David would never take himself into a mental institute by choice. What really happened, my friend?